Goeiemôre julle, Dats Kazinski hier. Jammer, ek was bietjie besig, so ek het nie 'n video gepost in die laaste paar dae nie. Vandag wil ek gou-gou met julle praat wat nie so baie plek het in julle tuin en of dalk nie 'n stukkie grond het nie. En nou wat maak ons? Wel, ons kan goeders in potte plant soos wat julle hier agter kan sien. En dit is baie maklik. So ek het van hierdie kleinerige potjies en jy moet nou natuurlik mooitjies wat jy in potte plant en nie plant nie. Maar wat ek vandag bietjie gaan plant is broad beans, 'n paar verskillende soorte ertjies, baba spinasie, Parisian carrots, dis daai klein worteltjies wat nie so lank vat om groot te word nie, en 'n bietjie sla en arugula. So kom, ek wys julle hoe om dit te doen. As 'n potjie het en ons het ons grond nou hier binne gesit en hierdie grondmengsel vir my is maar weet ek sit 'n bietjie perlite in, ek sit bietjie aardwurmmis in en ek sit bietjie potting soil in. En maak seker dat al die growwe goeters is weg. Ons gaan nou in hierdie pot 'n rocket plant. Dis baie lekker in slaaie en so voorts. En wat ek doen in so 'n potjie is ek maak so 'n spiraal. So jy sal sien, ek gebruik net my vingertjie en ek maak 'n spiraal. Nie diep nie. Daar kan jy nou sien. Dis 'n mooi spiraal en dan vat ons nou hierdie saadjies. Hierdie rocket saadjies is redelik klein. Maak so 'n klein veetjie in die saadpakkie sodat hulle mooi in 'n ry kan uitkom. En dan begin ek op die een punt en ek tap net so met my vinger. Al in hierdie spiraal af. Daar sy. Nou jou saadjies daar binne. Nou hoe maak ons nou hierdie saadjies toe? Al wat ek doen is ek gaan net met my vinger, ek maak net hierdie voetjie wat ons gemaak het, net so saggies met my vinger maak ek dit toe. Ah, sy. En as ons dit klaar toegemaak het, baie liggies met my hand maak ek dit so. Dan natuurlik skryf ons op 'n merkertjie wat is hierdie? En dan gee ons dit net so 'n klein bietjie water. Daar is sy. Daai saadjie het alles wat hy nodig het om op te kom. Nou ja, enigiets soos slaai of arugula, al hierdie groen blare wat ons groei, kan jy op enige stadium oes. So soos wat hulle nou begin uitkom, mag ons dalk te veel saadjies geplant het. Jy kan dit afsny met 'n skertjie, so hier en daar. Jy kan dit gebruik as microgreens. En dan soos wat hulle groter word, kan jy uitdun en weer eens dit in jou slaai gebruik. En dan los jy in hierdie potjie na so 'n maand of so, as hulle nou lekker begin groot raak. Kan jy nou kies of jy sny hulle almal en laat hulle weer uitgroei, of jy los so 'n paar plante hierso wat nou vir jou kan groot word. Kom ons sê in hierdie potjie vir arugula, dis 'n redelike klein plantjie, kan jy so 4 of 8 plantjies los en daai plantjies sal vir jou dan nou 'n rocket of arugula gee reg hierdie seisoen. En dit is baie lekker. Vir al die ander goeders, soos kom ons kyk byvoorbeeld broad beans, is 'n baie lekker boontjie om in die winter te plant. Hy maak 'n lekker groot boontjie. In so 'n potjie, dis maar klein, so ek sal nie meer as 4 hierso plant nie. Dis baie maklik. Weer eens, vir hom gaan ons nie 'n spiraal maak nie, ons maak sommer net 4 sulke gaatjies. En 'n tip met saadjies, jy plant 'n saadjie 3 keer so diep as wat die saadjie wyd is. Nie dieper nie en nie vlakker nie. 3 keer so diep as wat die saadjie wyd is. En dan kan ons dit nou hier inplant en dan gaan hulle mooi uitkom. Kom ek gaan wys julle wat ek laasweek in potte gesaai het, dat julle kan sien hoe vinnig groei hierdie goeters. Maar julle, hierdie wat ek julle nou gaan wys, is letterlik 5 dae vanaf ek hulle geplant het. So hier kan julle sien, ek het redelik baie goed, daai begin al opkom. Hierdie staan al pragtig, sien julle die spirale? Dit is hoe ons daarvan hou. Hierso kan julle sien, al die spinasie, kuil, hulle almal kom op. Hierdie is nou 5 dae en dan kom ek wys julle hier aan die ander kant. Hierdie is nou 2 weke. Na 2 weke kan julle sien, die plantjies raak nou baie lekker groot. Ons gebruik al van hierdie, want ek pluk hulle soos wat hulle groot word. Heerlik, heerlik, heerlik. Vir die van julle wat uit wil plant in julle tuine en nie direk wil saai nie, julle kan begin met hierdie seed trays, klein, groot. Jy vul dit met daai en dan plant jy jou saadjies. Hou hulle redelik vochtig, maar nie papnat nie. En binne 'n paar weke, so 3 na 4 weke, dan kan jy dit uitplant in jou tuin. Ja, soos ek altyd vir julle gesê het, ek probeer dinge so goedkoop en eenvoudig hou as moontlik. Hierdie is alles kool, broccoli, cauliflower en kale wat ek sommer die saadjies so direk in die beddings geplant het. En ek het nou al 40 beddings uitgeplant van hier af en jy kan nie eens sien waar ek die plantjies uitgehaal het nie. So ek moet nog plek kry vir al hierdie plantjies. Dan sien julle, sommer so maklik. Jy het nie al hierdie fancy goeders nodig nie. Hulle groei. Nou ja julle, daar's geen verskoning om nie groente te plant nie. Of jy nou net 'n vensterbank het, 'n stoepie of 'n tuin. Daar's 'n manier vir elke ding. Dit is nou in die middel van Mei, so die wintergewasse is dit wat ons nou op fokus. Soos julle kan sien hier agter my, ek het baie goeders in die tuin, maar my potte kom ook mooi aan, want hulle is naby aan die kombuis vir mamma. Sy wil nie altyd in die groentetuin ingaan nie. Julle, like en share en subscribe asseblief vir die video, deel dit met julle maatjies. In die volgende video gaan ek vir julle 'n bietjie deurstap deur my groentetuin.